Dit is weer eens my voorreg om alle geliefdes, vriende, kennisse te groet in die geseënde naam van die Here Jesus Christus. Ek ag my weer eens bevoorreg om vandag saam met julle te kuier. Dit is 'n voorreg om saam met u te deel uit die woord van die Here opgeteken in die boeke van Jesaja hoofstuk 38. Ek wil saam met julle lees onder die opskrif die wondergeneesing van Hizkia. Ek lees vanaf die eerste vers. In die dae het Hizkia dodelik siek geword. En die profeet Jesaja, die seun van Amos, het by hom gekom en vir hom gesê, so spreek die Here, gee bevel aan jou huis, want jy sal sterwe en nie lewe nie. Toe draai Hizkia sy gesig na die muur, en hy het tot die Here gebid en gesê, ag, Here, dink toch daarin dat ek voor u aangesig in trou en met 'n volkome hart gewandel het en gedoen het wat goed is in u oë. En Hizkia het bitterlik geween. Toe het die woord van die Here tot Jesaja gekom en gesê, gaan sê vir Hizkia, so spreek die Here, die God van jou vader Dawid, ek het jou gebed gehoor, jou trane gesien. Kyk, ek sal 15 jaar by jou dae byvoeg. Tot sover die Here se woord is geseën. Kom ons bid saam tot eer van sy naam. Vader, dankie dat u die grote geneesheer is. Dankie Here dat u siek mense gesond maak. Dankie Here dat u deur u wonde vir ons genesing bewerk het. Seën u woord tot ons harte, in Jesus naam, amen. Geliefde kinders van die Here en vriende wie my stem hoor, baie van julle het hier die gedagte, miskien op 'n vorige geleentheid al gehoor, of heel moontlik het jy al onder die predikasie gesit, van die wondergeneesing van Hizkia. Maar omdat ons in 'n tyd lewe waarby so baie mense reg oor Suid-Afrika en reg oor die wêreld met siekte gekonfronteer word, glo ek dit is baie relevant dat ons vandag weer eens in oënskyn neem hierdie situasie wat voor Hizkia afgespeel het. Die Bybel sê dat die profeet Jesaja het tot Hizkia gekom en met hom gepraat. En die profeet het 'n boodskap van die Here aan Hizkia meegedeel, dat Hizkia nie meer langer sou lewe nie, maar dat hy sou sterwe. En die Here het gesê dat Hizkia moet bevel gee aan sy huis. Kry jou huis in orde, want jou tyd op die aarde is min. En nadat die profeet die boodskap aan Hizkia meegedeel het, het Hizkia dit nie net so aanvaar nie. Die Bybel sê dat Hizkia het geween, Hizkia het gehuil, Hizkia het tot die Here geroep, Hizkia het na die Here toe gegaan en met die Here gepraat, en Hizkia het by die Here gepleit rondom sy gesondheid. Hizkia het dit nie net aanvaar, nou moet hy sterwe, hy moet sy huis, mense in kennis stel, dat hulle die begrafnisreëlings agter mekaar moet kry nie, want dit is 'n woord wat van die Here afkom nie. Hizkia het die Here geraadpleeg. Hy het by die Here gepleit en by die Here om genade gesmee. Ek wil vandag met iemand praat, jy lê in jou hospitaalbed, en jy het gesien hoe dat mense rondom jou sterwe, jy jouself voel ook nie goed nie, en die uitslae wat die dokters na jou toe bring, dit lyk ook nie goed nie, maar ek wil vandag jou bemoedig, en ek wil vandag met jou praat, moenie toelaat, dat die omstandighede, waarin jy vandag is, hierdie siekte toestand, wat jou vandag beet het, moenie toelaat dat dit jou weg laat draai van die Here nie. Ek wil hê dat jy hierdie omstandighede gebruik
om die Here aan te roep, om jou sondes en jou skuld voor die Here te bely en die Here te smeek om genade. Die rede hoekom ek met jou praat, omdat ons 'n genadige God dien. Daar is baie mense waarvan ek weet, alle die dokters gesê, daar is nie hoop nie. Alle die mense, familielede self begin wegdraai en aanvaar dat die persoon sou sterwe. Maar omdat hierdie persoon sy vertroue in die Here gestel het, het die Here hom weer eens uit daardie siekbed uit opgetel. En daarom kom ek vandag deur hierdie woord en ek wil met jou praat. Maak nie saak wat die mense sê nie. Ek weet ook jy jouself, as jy jou ook so kyk en jy sien hoeveel gewig het jy verloor, dan sê jy ook baie keer in jou eenigheid, jy weet nie of jy dit sal maak nie. Maar laat toe dat ek van 'n afstand af met jou praat. In die naam van die Here, jy sal dit maak. Jy sal opstaan uit daardie hospitaalbed uit. Daar waar jy jouself behandel, want jy het nie eers geld nie en jy is bang. Jy wil nie onder hierdie suurstof, hierdie suurstof wat jy bedien moet mee word, jy wil nie onder daardie maskers geplaas word nie. Jy bedien jouself by die huis, jou asem is kort en dit lyk asof jy dit môreoggend nie meer sal maak nie. In die naam van die Here, ek spreek genesing. En ek sê, dankie Here, dat U hierdie persoon uittel uit hierdie siekbed. Ek wil hê jy moet begin bid. Jy moet die Here begin aanroep soos 'n Hizkia. Hizkia het nie net aanvaar nie. Hizkia het gesê, Here, dit is wat ek gedoen het. Miskien sal jy vir my sê, apostel Riekie, maar ek het nie gedoen wat Hizkia gedoen het nie. My lewe lyk nie so goed nie, maar ek wil jou vandag sê, ek ken 'n barmhartige God. Ek ken 'n genadige koning wat jou nog 'n kans sal gee. Maar jy moet bereid is om jou mond oop te maak. Jy moet bereid is om jou vertroue en jou geloof in die Here te plaas. Ek weet van 'n situasie waarby iemand blind was. Hulle noem hom die blinde man van Jericho. Hy sit daar langs 'n pad en hy hoor tussen die mense dat die Here Jesus gaan daar verby. Hierdie blinde man kan nie die Here sien nie. Hierdie blinde man weet nie hoe die Here lyk nie. Maar hy het baie gehoor hoe dat die Here Jesus mense gesond maak. En terwyl hy hoor, dit is Jesus wat by die pad verbygekom, toe roep hy uit, Jesus, seun van Dawid, wees my barmhartig. Die mens het nader gekom en hom probeer stilmaak, maar hy het al hoe harder uitgeroep, wees my barmhartig, seun van Dawid, wees my barmhartig. Ek wil vandag jou praat daar in die verte, daar waar jy na hierdie televisieprogram kyk. Ek wil met jou praat en jou bewus maak, jy moet die Here aanroep. Dit is die Here wat vir ons almal aangesê het, roep my aan in die uur van jou benoudheid. Ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. Die Here het vir my en vir jou aangesê, wanneer ons benoud is, dan moet ons hom aanroep. Dit is goed om jou vriende aan te roep. Dit is goed om bekendes te nader. Maar dit is nou die tyd om die Here aan te roep. Die Here is 'n God wat 'n oor het wat hoor. Die Here is 'n God wat 'n hand het wat kan red. Die Here is 'n God wat siekes gesond maak. Ek weet van 'n situasie van 'n vroukie wat in bloedvloeiing gelei het. Hierdie vrou was baie siek. Sy het net gewens dat sy tog net die kleed van die Here se soem sou aanraak. En toe sy dit doen, toe het hierdie vrou genesing gekry. Jy mag sê dat hierdie epidemie, halleluja, hy het al soveel mense se lewens geneem en nou aanvaar jy ook jou lot in die naam van die Here. Ek wil hê jy moet geloof vat en jy moet begin bid. Jy moet trane stort. Jy roep tot die Here en die Here sal jou antwoord.
Halleluja. Ek dink daaraan, halleluja, aan 'n broer van my, terwyl hy 'n operasie moes ondergaan, halleluja, en terwyl hy daar ingestoot word by die teater, net voordat hulle om instoot, dan sê hy vir my hoe dat hy met die Here gepraat het, hoe dat hy tot die Here geroep het. Hy sê hierdie woorde, hy sê, ag Here, reg oor die wêreld, weet ek, daar is baie mense wat tog hulle hande uitsteek na u, baie mense wat tog net u aanraking nodig het, maar ek wil tog vra, Here, ek weet daar is baie behoeftiges, maar laat my aanraking tog gevoel word. En die Here het wonder bo wonder sy hand aan my broer openbaar. En die Here het hom uit daar die operasietaal sal uitgehaal. En die operasie was 'n sukses. En vandag kan hy net die Here dank en die Here prys vir wat die Here vir hom gedoen het. En so kan ek aangaan van getuienis tot getuienis. Daarom wil ek hê, my broer, my suster, liewe vriend, jy wat vandag siek is, daar in jou huis, daar in 'n hospitaalbed, jy wat nie lekker voel nie, jy's al 'n paar weke weg van die werk af. Ek wil vandag hê jy moet besef dat die Here stel belang in jou omstandighede. Die Here wil jou terugneem na die werk toe. Jy hoef nie in bekommernis te sit en te sê jy sal nie gesond word nie. Moenie negatiewe dinge oor jou tong en lippe laat gaan nie. Spreek lewe. Ek spreek lewe in die naam van Jesus. Ek spreek genesing in die kragtige naam van die Here. Halleluja. Halleluja, ek spreek lewe, ek spreek genesing. Halleluja, baie mense fokus nie meer vandag op die ander siektes nie. Daar is nog steeds mense wat ook HIV positief is. Daar is mense wat in kankereenhede vandag lê. Ek bid in die naam van die Here, dat die Here vir julle wonderbaarlik deurkom, dat die Here vir julle uitlei uit daardie hospitale. Ek dank die Here vir sy genesende krag. Die Bybel sê, nadat die profeet by die Here gehoor het, halleluja, toe Hizkia tot die Here praat, toe praat die Here weer met die profeet, en die profeet draai om, en hy gaan na Hizkia, en hy sê vir Hizkia hierdie woorde, Hizkia, jy sal lewe, en jy sal nie sterwe nie, en die Here het nog 15 jaar by Hizkia se lewe bygevoeg. Daar is nog 'n taak wat jy vir die Here moet doen. Daar is nog dinge wat jy vir die Here moet doen. Daarom kan jy nie nou sterwe nie. Ons het jou nodig. Ons het jou gawe nodig. Mense dink niks van jou nie, maar die Here dink baie van jou. Ek wil jou vandag bemoedig en ek wil jou vandag motiveer. Dit is jou oomblik en dit is jou dag. Die Here tel jou op, die Here maak jou gesond, net soos die Here ander mense gesond gemaak het, wat die Here vir ander gedoen het, dit doen die Here vandag vir jou. Mag die Here jou seën deur hierdie woord, mag die Here jou versterk, mag die Here jou genade skenk, en mag die Here jou oprig as 'n getuienisdraer, wat sal verkondig en vertel, dat die Here Jesus het jou gesond gemaak. Dit is apostel Riekie en ek is altyd verheug en verbly wanneer ek die voorreg het om met jou te kan deel. Tot 'n volgende keer, die Here seën jou. Amen.